Baie welkom graad 10 by hierdie les oor analitiese meetkunde. Ek wil graag vandag met jou 'n kombinasie vraag doen wat so half 'n bietjie iets van alles toets oor analitiese meetkunde. Reg, so kom ons kyk na die skets wat vir my gegee is. Hier het ek 'n driehoek. Driehoek A, B, D. Kan ek voltooi as ek sou wou? A, B, D. Ek het dan ook 'n driehoek A, M, D. Ek sien dat die lengte van MD gegee word as wortel 21,25. Dan word dit ook verder aangedui dat M die middelpunt is van AB, want dit word vir my op die skets aangedui dat AM en MB gegee word as dieselfde lengte. So dit maak vir M die middelpunt van hierdie lynstuk. Reg. Kom ons kyk of ons miskien sommer eerste dan vir A en K kan oplos. A is die x-koördinaat van die middelpunt en K is die y-koördinaat van die punt op die lynstuk AB. Dis die eindpunt se y-koördinaat, reg. So omdat ons op hierdie lynstuk die informasie van 'n middelpunt het, dan weet ons die middelpunt formule van 'n lynstuk kan ons gebruik. Ek gaan ons sommer begin deur te sê die middelpunt se koördinate weet ons is A en 1. En hoe het ek by daardie koördinate uitgekom as ek my formule sou gebruik? Die formule van die middelpunt van 'n lynstuk sê, ek kry die som van die x-waardes en ek deel dit deur 2, want ek soek die helfte van die afstand tussen die x-waardes om by A te kom en ek soek die helfte van die afstand tussen die y-waardes van die lynstuk om by die y-koördinaat van die middelpunt te kom. En reg, hier kan ek dan nou met my berekening om die x-waarde van die middelpunt te kry, A se waarde bereken. Reg, so min 2 plus 5 is 3 op 2 en dit wil dan vir my sê A is 3 op 2 of jy kan dit maar skryf as 1,5. Reg, so die berekening in my middelpuntsformule gee vir my die x-koördinaat van my middelpunt. So A kan dan ek eintlik gaan invul is 3 op 2. Verder kan ek sê die berekening in my middelpuntsformule gee vir my die y-waarde van my middelpunt in die koördinaatvorm. So die berekening wat ek hier doen, moet gelyk wees aan my middelpunt se y-waarde van min 1. En dan kan ek vir my hierso 'n aparte berekening daarvoor opstel. Ek weet dat hierdie, ek skryf nou sommer 1 op 1, sodat ek 'n breek links en regs het, om oorkruis te kan vermenigvuldig om vir k op te los. Die berekening gee vir my 'n antwoord van 1 en dis kan ek hulle gelyk stel aan mekaar. So 4 plus k vermenigvuldig ek dan mos oorkruis teller maal noemer. Ek maal hom so. En dan dit bly 'n vergelyking, so my is gelyk aan bly in die middel. Onthou altyd as hier 'n ander waarde gestaan het, moet jy onthou dat hierdie waarde met beide terme in my teller gemaal moet word. So as dit byvoorbeeld 2 was, as hier 'n ander breek was, byvoorbeeld 3 op 2, dan het ek my 2 gemaal met beide terme in my teller, so met 4 en met k. Omdat ek maal met 1, bly die waarde van beide terme mos maar 4 plus k. En dan aan die regterkant, of aan die linkerkant van my vergelyking, skryf ek weer my ander maalsom, teller maal noemer. 1 maal 2 is 2, en dan het ek 'n gewone lineêre vergelyking hoe ek vir k kan oplos. Ek trek my 4 af, 2 min 4 is min 2. En dit het dan vir my gehelp om vir A te kry die middelpunt se x-waarde en vir K te kry die eindpunt van die lynstuk se y-waarde. So dan kan ek hom ook gaan invul. Onthou altyd as hulle vir jou gevra het, wat is die koördinate van die middelpunt? Kom ons sê hulle het nie vir jou gevra los op vir A en vir K nie en hulle het vir jou gevra wat is die koördinate van die middelpunt? Dan moet jou finale antwoord wees. Ons weet A is 1,5, maar die koördinate van die middelpunt is 1,5 en 1. Onthou altyd om die vraag te antwoord soos hulle dit vra. As hulle gevra het wat is die koördinate van B, in plaas van net om te vra wat is K se waarde. As hulle net K se waarde vra, is dit voldoende. Maar as hulle vra wat is die koördinate van B, dan moet jou finale antwoord wees B se koördinate is 5
en min 2. Reg, so dat ons nou die veranderlik is opgelos, kom ons kyk na punt D. Hy is 'n totale onbekende punt.